Daar is nie vir alles in die lewe antwoorde nie. Dit weet ons. Daar is ook nie vir elke probleem net een antwoord nie. Dit het ons al ondervind. En soms neem antwoorde tyd en kom dit nie sommer net vinnig by ons aangestap nie. Dit het die lewe ons al geleer. En daar is een antwoord op al die nie-antwoorddinge in ons lewe. Daar is ondanks 'n wêreld vol geweld, korrupsie, onsekerheid en verwarring die een realiteit dat God altyd daar is. Kom ons onthou weer vandag. Die lewe is nie 'n maklik antwoordplek nie. Ons sal ook nie altyd verklaringe kan hê vir die dinge wat gebeur nie. Ja, ons sal soms met ons hande in ons hare wonder, hoekom nou so? Maar kom ek herinner jou aan Job wat naarstigtelik na antwoorde gesoek het toe hy alles verloor het en letterlik op die ashoop van die lewe gesit het. Nadat hy en ook sy vriende deur baie dinge geworstel het, besef hy dat dit eintlik sinloos is om vir alles 'n antwoord te hê. En dan hoor ons hoe hy in Job 42 vers 1 sê: Ek weet dat U alles kan doen. Daar is niemand wat U planne kan laat skeefloop as U eers 'n besluit geneem het nie. Ek het oor baie dinge gepraat waarvan ek niks weet nie. Hierdie dinge was net te groot vir my klein verstandjie. Onthou, ons hoef nie alles te weet om God 100% te vertrou nie. Ons kan maar net vashou dat hy die groote God al die antwoorde het. Tweedens, God se kinders. Ek en jy kan maar aanvaar dat ons almal deur moeilike, ja soms selfs ondraaglike, onverstaanbare, pynlike dinge kan gaan, maar dat God in daardie momente by en in ons is. Dat hy in staat is om of aan ons die genade te gee om ons omstandighede te hanteer of aan ons uitkoms gee. Ons lees dat nadat Job God se grootheid erken het, die Here na Job se gebed geluister het en sy omstandighede verander het. Derdens, God kan en sal die beste vir jou skep of herskep. Aan die einde van Job se bitter swaar kry tyd, eindig sy verhaal met die woorde in Job 42 vers 12 en 16. Die Here het gesorg dat dit baie beter met Job gegaan het in die tweede deel van sy lewe as in die begin. Hy het soveel meer gekry. Ons lees, hy het 'n lang en goeie lewe gehad. Vind vandag vrede in die waarheid dat jy nie altyd antwoorde hoef te hê nie. Daar's 'n God wat het. Dat God soveel groter as jy dink en dat hy teen alle waarskynlikheid tog jou omstandighede, jou hart, die mense om jou, jou manier van dink kan verander. En derdens onthou, God sorg altyd vir jou. Laat toe dat hy jou met die goeie verras. Kom ons bid. Here, meer as 2000 jaar gelede het U die antwoord vir ons kom gee. U self, U vertroue, U vergifnis, U volkomme heling en beskerming. Here, ek weet dat ek U kan vertrou, maar soms sukkel ek. Vergewe my en help my asseblief om op te kyk. Nie af nie, nie sywaarts nie, maar op, daar waar die lig is, daar waar U is. Amen.